So vandag kyk ons na die uniefraastel van die Vrystaat van 2019 se so vraag 8 elektrostatiska so elektrostatiese kragte sowel as elektriese veld. So as ons kyk, hulle sê vir my ons het twee puntladings van positief 2 mikrokoulom en positief 3 mikrokoulom. Nou ek sien dadelik die probleem waarmee ek sit hierso is die feit laat my eenhede nie reg is nie dis 'n mikrokolom wil altyd met hulle werk in gewone kolom so om van mikro na gewone kolom te gaan gaan ek sê plus 2 maal met 10 tot die mag minus 6 kolom en positief 3 mikrokolom gaan dan wees positief 3 maal met 10 tot die mag minus 6 oh, daai's 'n minus minus 6 kulo. Ek verander dit sommer dadelik, laat ek nie later hoef te wonder of my eenheid reg is of nie, so ek sien dadelik, ek kan nie met mikrokolom werk nie, ek wil met kolom werk. So 2 x 10 to the -6 en 3 x 10 to the -6. Hulle word op 'n afstand van 0,2 meter uitmekaar geplaas, so daar het ek my afstand, ek het my R. Hy's klaar in die regte eenheid, hy is klaar in meter, so ons so hoef nie iets daar te gaan verander nie. Dan het ons vir P En P is 'n punt op die denkbeeldige lyn tussen die ladings. Hy is net 'n punt. Dit beteken daar is nie 'n lading daarsonnie. Dis net 'n punt in die ruimte hiersoos wat ek hom vir my op my skets gemaak het. Dit is 'n punt in die ruimte. Hulle sê vir my hy is 'n afstand x vanaf die twee mikrokolom lading. So daar het ek nog 'n r en daardie r is 'n waarde van x. Hulle sê vir my ook die netto elektriese veld by P is 0. So hierso by P is my e net gelyk aan 0. So ons net e net is gelyk is gelyk aan 0. En hierso gee jy vir my skets, daar's my 2 mikrokolom. Ons het reeds gesê ons gaan nie met daai mikrokolom werk nie. Ons gaan hom verander na 2 x 10 to die mag -6 kolom en hy's 'n positiewe waarde. So kom ek maak net ook my plus daasoe. Dan hierdie is net 'n punt in die ruimte, hy dra glad nie 'n lading nie. Dis net 'n eenvoudige punt. Hieso sit ek met my positief 3 mikrokolom. Weereens my eenhede is nie reg nie. So kom ons gaan verander hom na 3 positief 3 altans. Hey, dit is plus maal 10 tot die mag minus 6 kolom. Gaan ek nog Nog 'n belangrike inligting, hierso is my R, dis 0,2 meter, maar dit is tussen die 2 mikrokolom en die 3 mikrokolom. Terwyl die afstand is in die 2 mikrokolom en P is net X. So nou bly hierso nog 'n stukkie oor. Kom ons maak hom sommer 'n ander kleur. So hierso bly nou nog 'n stukkie oor. Nou gewoonlik as ons hierdie twee waardes hierso het, dan tel ons hulle bymekaar om vir my die groot waarde hier te gee. Maar nou weet ons nie wat hierdie twee waardes is nie, want hy's net 'n onbekende X. So wat gaan ek by x moet bytel om by 0,2 meter uit te kom? En as ons hom wil gaan uitwerk, gaan ek sê 0,2 meter minus x. So dit is wat my afstand gaan wees tussen P en dan my positiewe 3 mikrokolom of my 3 x 10 ^ -6 kolom. So net 'n klein dingetjie om daarna op te let. As hulle tussen die twee ladingsprake, dan is dit 0,2 meter. As hulle tussen 2 mikrokoulom in P praat, is dit X. En dan as ons tussen P en positief 3 mikrokoulom praat, gaan dit wees 0,2 - X. Net, kom ons kyk nou na die vraag. Vraag 8.1 het 'n definisie. Beskryf die term elektriese veld in woorde. Definisie van 'n elektriese veld. Elektriese veld is 'n gebied in die ruimte waarna 'n elektriese lading 'n krag ondervind. Dan by die volgende ene, hulle vra vir my by 8.2 breek nie afstand x en hy is vir 7 punte. Nou ons het al die inligting wat hierso wat ons benodig om om te bereken. Die groot ding wat hier in gaan inkom is die wiskunde gaan regtig baie baie langer vat. So afhangende hoe vinnig jy met jou wiskunde is, ons gaan nou is 'n kans dat ons na kwadratiese vergelyking gaan kyk, maar kom ons gaan kyk na die vraag. So by 8.2 wat ons hê so kan doen is gaan kyk eers al die inligting wat hulle jou gegee het. Ons het gesien dat e net is gelyk aan 0. So e net is gelyk aan 0. En hoe ons e net bereken is ons sê e net is gelyk aan die elektriese veld as gevolg van my 2 mikrokulom lading plus of minus die elektriese veld as gevolg van my 3 mikrokulom lading. Nou is die vraag Maar as hy plus, moet ons hulle bymekaar tel want hulle is nie in dieselfde rigting of moet ons hulle aftrek van mekaar af. Nou, om dit te beantwoord, gaan ons moet gaan kyk na ons elektriese veld. So as ons gaan kyk na 'n positiewe elektriese veld, want hulle het vir my gesê hierdie ene is 'n OK, ek weet nie hoe ek dit sou doen nie, kom ons maak maar net 'n sirkel. Ek kyk na 'n positiewe elektriese veld. Nou, as ek na 'n positiewe elektriese veld kyk, beteken dit al my elektriese veldlyne gaan item iets. So as ek hom so gaan skets, dan beteken dit hulle almal gaan uit hom uit. En as ons hierdie lyn verder volg en verder volg, dan gaan ons sien hy probeer daar by punt P is my elektriese veld as gevolg van my 2 x 10^-6 of my 2 mikrokoonlom lading na regs. So ek gaan sê E2 is na regs. Maar dan het ons nie net vir E2 nie. Ons het ook die E3 die elektriese veldasse vol vir my 3 mikrokolom lading. En as ons hom gaan teken, ons het weer eens 'n plus positiewe elektriese veld beteken hy gaan uit hom uit en as ons die veld uit hom uit gaan teken, dan sien ek as ek hierdie lyne verder gaan volg dat hy probeer by as die elektriese veldlyne by punt P as gevolg van my 3 mikrokolom gaan wees na links. So nou het ek E3 wat nou gaan wees na links. En net die feit dat ons dit nou kan sê, sien ek al klaar ek sit met twee teenoorgestelde rigtings. Ek sit met links en ek sit met regs. Dit beteken ek gaan hulle moet aftrek vir mekaar af. So kom ons gaan verander ons skets en ons sê net dit gaan wees e net is gelyk aan e2 - e3 en ek gaan net 'n hakies bysit as ek sê e2 - e3 beteken net akks nou regs as positief. En nou gaan stel ons ons waardes in. Nou e net weet ek al klaar dit het hulle vir my gesê dit is nul. Ek weet nie wat die waarde van e2 is nie, maar ek weet ek het 'n formule vir e2. En dit is k q2 deel met r kwadraat. Ons kan eintlik sê q want die q2 sê maar net vir my dis die elektriese veld as gevolg van die 2 mikrokolom lading. En dan het ons k q3 deel met r kwadraat. En nou gaan stel ons al ons waardes in. Aan die S ons werk nog die heeltyd met 0 aan die linkerkant, so ek gaan nou hierdie 27000 oorvat. 0,2 - x gekwadreer is gelyk like aan 18000 deel met x kwadraat. So as ek kwadrate aan beide kante wil weg en dan gaan ek die vierkantswortel aan albei kante vat. Dit beteken ek gaan sit met die vierkantswortel van 27000 op 0,2 - x ^ 2 en die vierkantswortel van 18000 op x ^ 2. So my finale antwoord is 0,09 meter. So daar is 'n paar verskillende wiskundige metodes wat jy kan gebruik. Dis nou maar net die metode wat ek gebruik het. Is 'n redelike lywe gesom vir 7 punte. Die groot ding waar 'n mens gewoonlik jou punte kry is dan natuurlik by die fisiese wetenskap afdeling. Die wiskundige gedeelte gaan ook vir jou punte sorg, maar nie so baie nie. So as jy 'n eksamen kom en jy besef dalk dat jou Tydbees gesoms opdraak, op werk baie slim hier mee, gaan so ver as wat jy kan en dan gaan jy na die res van die werk waar jy weet jy punte gaan kry. Dan as ons gaan na nou 8.3 toe. 8.3 sê vir my die volgende, ons het 'n -4 mikrokoulom lading word nou 1,0 meter vanaf die 2 mikrokolom lading geplaas soos in die onderstaande skets getoon. Die drie ladings vorm 'n denkbeeldige reghoekige driehoek. Nou die oomblik wat jy sien reghoekige driehoek, dadelik ons gaan definitief iewers van oom Pythagoras moet gebruik maak. So kom ons sê net o wat net gou dit reg maak. So ons gaan iewers moet gebruik maak van Pythagoras. En kom ons kyk weer eens Hierdie eenhede is nie reg nie. Dis nie -4 mikrokolom nie. Ek gaan werk met -4 x 10 tot die mag -6 kolom. Ek kan nie werk met positief 2 mikrokolom nie. Ek gaan werk met positief 2 x 10 tot die mag -6 kolom en ek gaan werk met positief 3 maal oh, goue dit daai drie regteken. Dan werk met positief 3 maal 10 tot die mag minus 6 koelom. Hier het ek my afstand R 0,2 meter. Dis nou tussen die 2 mikrokoelom en die positief 3 mikrokoelom en hierso het ek 0,1 meter tussen die minus 4 mikrokoelom nie positief 2 mikrokolom en hulle het vir my bygevoeg het forme denkbeelde gereghoeke getreek. So daarsou kan ek sê is my 90 grade hoek as ek so na die skets kyk. Dan vra hulle vir my bereken die grootte van die elektrostatisiese krag wat die 2 mikrokolom lading onder of ervaar as gevolg van die teenwoordigheid van die ander twee ladings vir 5 punte. So iets wat ons definitief nou gaan oplet en ek gaan hom sommer hier bo skets vir myself is in watter rigting gaan watter kragte plaasvind. Nou, aangesien al net vir ons die grootste vraagheid is dit dalk nou nie die grootste ding op aarde as jy dalk nie 100% seker is daaroor nie, maar naderhand dat ons net goed om te weet hoe ons dit gekry het. So heel eers wat nou gaan kyk is die feit dat ek hierso sit met 'n plus en ek sit ook met 'n minus. Nou ek weet 'n positiewe en 'n negatiewe ons dink aan kragte, so ons dink aan aantrekkend of afstotend. 'n Positiewe en 'n negatiewe probeer mekaar aantrek. Ons stel nie op die oomblik belang oor wat die twee aan die res doen nie. Ons wil weet wat doen die -4 en die +3 aan die 2. So 2 probeer vir -4 aantrek, maar -4 probeer ook vir 2 aantrek en die rigting waarna hy hom probeer optrek gaan opwaarts wees. So as hierdie is vir my 2 lading is dan is die krag wat die minus 4 op die positief 2 uitoefen opwaarts. So ek gaan sê 4 op 2 uitoefen. So ek skryf hom so 4 op 2. Dan as ons gaan kyk na die plus en die plus, ons het 'n plus en 'n plus, hulle probeer mekaar afstoot want dit is gelyke soorte gelaadings. As hulle mekaar probeer afstoot, weereens, ek stel nie belang aan wat die 2 aan die 3 gaan doen nie. Ek sal belang in wat die 3 aan die 2 gaan doen. En hy probeer hom afsod, so hy probeer hom weg van hom afkry. En dit beteken hy gaan hom probeer wegkry. Ons so moet netjies teer graf, hoef skets nie. Maar hy gaan hom probeer afkry na liks. So dit beteken as ek my skets, kom ons فين net hou daai enetjie uit en skryf hom daaroor F42. So dit beteken as ek Graag wou weet waar min of meer hierdie netto krag gaan wees. Dan kan ek die parallellogrammetode gebruik. Jy is ook welkom om die stert aan kop metode te gebruik. Ek gebruik nou maar net die parallellogrammetode en dit beteken hierso gaan my netto krag dan lê. So hierso gaan lê F net. Mansoos ek gesê het voorheen, ons sal nie so seer belang in die rigting nodig nie, maar Deken vir jouself die skets wat jy net kan sien hoe jy hom bereken. Ons stel belang in die groote en die groote gaan ons kry met behulp van Pythagoras. So kom ons kyk by 8.3. Ek het die krag wat 4 uitoefen op 2. Ek het my formule. Ek gaan hom sê key 4 en key 2. Dis maar net om aan te dui dit is Ja, kom ons hou om eerder 1 en 2 stel dit met r kwadraat. iets wat ook belangrik is om op te let. Ek gaan net die groote van my kragte gebruik. Ek gaan nie die minus vir my vier instel nie. En die rede hoekom ek dit sodoen is ons is so gewoond as ons 'n negatiewe sien, dan beteken dit in die teenoorgestelde rigting. Maar in hierdie gevalle is dit nie altyd waar nie. Jy moet gaan kyk, is dit 'n minus in 'n plus, is dit 'n plus in 'n plus, 'n minus in 'n minus? presies waarna dit is waarna ons kyk. So ek hou nie daarvan om hom in te stel nie. Ek sal hom eerder asse positief gaan instel. Kyk, okay, so as ons nou Fnet wil gaan bereken, ons het gesê ons gaan gebruik maak van Pythagoras. So Fnet gekwadreer gaan wees F42 gekwadreer plus F32 gekwadreer. As jy my metode gebruik, maak net seker dat jy onthou uh om die vierkantswortel gaan vat want hierdie is die waarde vir F net kwadraat. So net die waarde vir F net gaan vat ons die vierkantswortel van my antwoord. Ek haaf my ges 7,325 en ek gaan dan so aan. As ek hom dan afrond na twee desimale 7,33 Newton. En dit is dan wat my finale antwoord sou wees.